Vandag reis ons deur Psalm 48 en die titel van hierdie Psalm, Hy sal ons lei tot die dood toe. Psalm 48 vers 2 tot 4 en dan ook vers 9 tot 15. Die Here is groot en baie lofwaardig in die stad van onze God, sy heilige berg. Skoon deur sy verhewendheid, die vreugde van die hele aarde is die berg Sion. Aan die noorde kant, die stad van die groot koning. God het hom in sy paleise bekend gemaak as 'n rotsvesting. Soos ons gehoor het, so het ons gesien in die stad van die Here van die leerskare. In die stad van onze God. God sal dit bevestig tot in ewigheid, Sela. O God, ons dink aan u goedertierenheid binne in u tempel. Soos u naam, o God, so is u roem tot die eindes van die aarde toe. U regterhand is vol geregtigheid. Laat die berg Sion bly wees. Laat die dogters van Juda juig oor u oordele. Gaan rondom Sion. Trek daarom heen. Tel sy torings. Let op sy skanse. Wandel deur sy paleise, sodat julle dit aan die volgende geslag kan vertel, dat hierdie God onze God is. Vir ewig en altyd. Hy sal ons lei tot die dood toe. Hierdie psalm begin vandag onmiddellik om ons persepsie van God te korrigeer, om ons opnuut weer te herinner met wie ons te maak het. Ek dink dat ons in die tye waarin ons leef, ongelukkig, deur oorlewering, vooral in die laaste eeuw, ontbreek aan die regte persepsie van God en van sy onsagwekkende grootsheid. As jy maar jouself lang genoeg blootstel aan sy woord, kom jy vinnig achter dat hy buite menslike begrip en verstand beweeg en opereer. En dat hy deur hemelse wesens gevrees word. Hulle wat eerstehandse ervarings met God het en absolute ontzag en eerbied aan hom betoon. Terwyl ons hier op aarde soms blasé met hom omgaan, asof hy ons chommie is. En hom voorts nog wil uitdaag, hom wil opponeer en op jou eie terme hom wil dien en gehoorsaam. Miskien moet ons dalk ons ore uitleen vir Salomo, wat die mees wyse man op aarde was. Hy sê in Spreuke 1 vers 7, die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Sotte verag wysheid en tug. In Spreuke 9 vers 10 sê hy, die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here en kennis van die Heilige is verstand. Is dit ook juist so dat ons gebrek aan die kennis van die Heilige of die kennis van God ons ondergang bewerk? Deur ons rebellie en disrespek vir sy woorde en opdragte, soos Hosea 4 vers 6 ons waarsku, my volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Sodat jy vir my die priesteramp nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek jou kinders vergeet. Dalk moet ons vandag weer God se goedertierenheid oordink, ten spyte van ons selfgesentreerdheid, wanneer ons in ons binnekamer op ons knieë neerval en dalk weer ons persepsie herdefinieer van sy naam en sy roem tot die eindes van die aarde. Sy naam wat bo elke ander naam verhewe is. Ons psalm daag ons vandag uit om weer te let op sy skanse en te wandel deur sy paleise, sodat julle dit aan die volgende geslag kan vertel, dat hierdie God, onze God is, vir ewig en altyd. Miskien moet ons die naam van die Here en sy appel tot heiligheid en gehoorsaamheid weer ophef in 'n geslag wat vreesloos teenoor God leef, 'n generasie wat hulle ontzag vir God verloor het en weer met dringendheid preek van 'n God wat 'n verterende vuur is en wat gaan optree teenoor hulle wat in vyandskap teenoor hom leef. Dat ons onsself dringend sal bekeer van ons sonde en sal terugdraai na God toe in afhanklikheid en verootmoediging, want hy sal ons lei tot die dood toe. Ek sluit af. U regterhand is vol geregtigheid. Laat die berg Sion bly wees.
Laat die dochters van Juda juig oor u oordele. Mag ek en jy in ons verbintenis met Jesus, deur sy bloed, wat vir ons gevloei het tot vergifnis, tot vryspraak en tot heiligmaking, mag ons aan hom verbind wees en aan hom verbind bly tot die bitter einde toe, sodat ons sy regterhand van oordeel nie hoef te beleef nie. Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as het eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? 1 Petrus 4 vers 17. Mag hierdie psalm jou vandag roep en uitdaag tot 'n nuwe ywer en toewyding aan die groot koning en God, wat sy paleise bekend gemaak het as 'n rotsvesting van beskerming, om beskerm te wees van sy oordeel en sy toorn. Tot 'n volgende keer. Shalom. Vele vorms op die gras, ek bevry die vuur dat hy die hemel bars, want ek is God van hemel en aarde, spreek net 'n woord en 'n wêreld kom tot staan. Ek hou die skarlaken.